julle. Ons gaan kyk na Ai Ai, die Witbos kraai. En hy het twee afkore en ek hoop dit gaan goed met julle ouens en dames. So kom ons kyk na Ai Ai, die Witbos kraai. Ai Ai, die Witbos kraai het 'n D in. Kan julle onthou lyk 'n D? Kan julle onthou lyk die A? Witboskraai het twee akkoorde of twee akkoorddrukke in, 'n D en 'n A. Hy het 'n 4/4 tyd. Sy ritme kan gespeel word. Jy kan al die liedjies in hierdie kursus kan jy net so afspeel die hele tyd. Sien jy? OK, hier aan het 'n battery en onthou julle, hy stop nooit nie. Goed, nou gaan ons kom ons kyk na 'n ander ritme vir Ai Ai, die Witborskraai. Ek hou my D vas. Dan speel ek die vierde snaar met my duim. Ek speel 'n bassnaar. 1 2 1 2 1 2 1 2. Dan gaan ek A toe. Dan speel ek my vyfde snaar met my duim of my plektering dan af. 1 2 3 4 1 2 3 4 D 2 3 4 A 2 3 4 D 2 3 4. En aan die begin as jy leer, as jy net jou bassnaar, enige bassnaar raak speel, is dit goed vir 'n begin. Later as jy hande meer gewoond raak aan die gitaar en as dit vir jou makliker word. So ja, so oefen 'n rukkie aan D 2 3 4 D 2 3 4 A 2 3 4 A 2 3 4 D 2 3 4 ensovoorts. En good luck vir julle ouens en dames. Ek sien vir julle in die volgende lesie, dan gaan ons Ai Ai, die Witborskraai speel.